me. Help me. Nigga. Damn. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. 21 promo en Pinky. Yes! 21 promo en Pinky. Anong praat no? Hindi kayo sa freestyle. Magawang praat di man. Yes! Yes! Maksud kong like and subscribe. Apa favorite? Plug me season 3. Plug me season 3. Freestyle. 대통령 지시야 아니 yes yes Pagkat di mana Pengen 21 promo Plug me season 3 nice. I don't know what beef your master push man. Heel nice het moed, ze gissen zij tijd van die man. Ik het gelinkt met Tony, zo'n Bendera, hom zij Farrakhan. Grip zo hard, lek soos een kraan. Usain Bolt blij in jou baan. 10 plus 10 nog 1 is 21, nigga, hij is mijn naam. Usain Bolt blij in jou baan. 10 plus 10 is 20 plus 1. Hij is 21, hij is mijn naam. Oh my god, die man praat hier. Maar het klinkt hier hard genoeg, man. Maar praat, hij zei, dat is weer naar moed. Als je dit van die man. Oh my god. Op Violet, hou op, Violet. Die man is altijd zo. Hoekom? Maar net Violet. Als hulle praat van motion, sell out, Duits nou sell out. Roos, hy sell out, bros, ek sell out. So, sy raak verlief, ons na jou hou, bitch. Vat die koning, hy van my plek af, bitch. Dis 'n honey naai wat die plek wat ek gesak hier na Mobia, julle na jou beef is 'n hyte. En dollars noem ze my fat boy, want ek bly so op my pype. My baas gee hulle stype, sal never fiets in 'n rype. Don't dada nou denk me later van dollars, sy slot en musiek. Ik zal nooit fietsen met de rype. Wie praat die man, is dat district? Wie het sneak dus die man? Lekker sneak dus. En dollars noem ze my fat boy, want ek bly so op my pype. My baas gee hulle stype, sal never fiets in 'n rype. Don't dada nou denk me later van dollars, sy slot en musiek. Enige beef wat ek kry, ek los het in pieces. Oh, hy sê noem vir my Jesus. Weet jy wat gisteraan gebeur het, die niks oggend was daar bloed op my t-shirt. Jy sê reis soos 'n virgin, ek sê surgeon. Ik weet niet wat gestaan gebeurt, die niks ochtend als bloed op mijn t-shirt. Ik weet wat gebeurt, maar als bloed op mijn t-shirt, die niks ochtend. Oh, je know. Violence. Of een andere way. Enige beef wat ek kry, ek los het in pieces. Oh, hy sê noem vir my Jesus. Weet jy wat gisteraan gebeur het, die niks oggend was daar bloed op my t-shirt. Jy sê reis soos 'n virgin, ek sê surgeon. Ek moet na gebriek het, my wiek het, my flow is addicted, heat het, my opsies lyk aan Amina. Sy se drip in Louis, Gucci, tot sy Fendi, Prada. Klom house geen skaars hulle name, ek is Arabian soos Osama. Ek laat die kinders al trek pyjamas, ora, ek voel het loop in my are. Ek soek op, soms mis ek my trane aan. Ek laat dit speel met my hare. Ik heb het zo'n raar een minute amper 2 minuten wies. Ja, ik heb het weet. Weet je man, ze reis zo wazen. Als ik voel, ik is aura aan mijn aren. Aan mijn aren is aura. Maar ja, zie wat ik denk in de comments. Maar ik zoek om te like en subscribe. Ik post notifications. En ik wil jullie kijken met subscribe. Zien jullie weer. Oh mijn video. Nee, ik ga nog Grand Theft Auto spelen. Help me! Help me!